Goeiemôre, dit is Vrydag die 20ste Maart. Vanoggend lees ons saam 2 Korintiërs 5 vers 16 tot 18. Hier skryf Paulus: Ons beoordeel dus nou niemand meer volgens menslike maatstaf nie. Al het ons Christus vroeër volgens menslike maatstaf beoordeel, nou beoordeel ons hom nie meer so nie. Iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Die oude is verby, die nuwe het gekom. Dit alles is die werk van God. Hy het ons deur Christus met homself versoen en aan ons die bediening van hierdie versoening toevertrou. Paulus kom sê baie duidelik dat God ons nuwe mense maak, dat God ons herskep, dat God ons herdefinieer. Vers 18, dit alles is die werk van God. Iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Die oude is verby, die nuwe het gekom. God het jou nuut gemaak. God maak jou daagliks deur sy Gees 'n nuwe mens wat meer en meer Christus se beeld vertoon. En daarom is vers 16 ook belangrik. Ons beoordeel dus van nou af niemand meer volgens menslike maatstaf nie. As ons erken dat God ons nuut maak, dat God ons herdefinieer, ons herskep, moet ons ook daai ding toelaat vir ander mense. Moet ons ook toelaat dat ons anders na ander kyk, omdat God ons nuut gemaak het. God kan alle mense nuut maak. God wil alle mense nuut maak en deel maak van sy koninkryk. Christus het gekom vir alle mense, sodat elkeen wat glo nie verlore sal gaan nie. Mag ons met 'n nuwe manier na onsself kyk, besef dat ons Christus se beeld is, kinders van God. Mag ons met 'n nuwe manier na mekaar kyk en in mekaar iets van God se heerlikheid en genade raak sien. Mag ons altyd onthou, dit alles is die werk van God. Dankie Here, dat ons deur U nuut gemaak word, dat ons nuwe mense is in Christus Jesus. Ja, deur die werk van die Heilige Gees, deur die werk van U liefde en genade. Here, mag ons ook nou nuut na mekaar kyk. Nie volgens menslike oordeel na mekaar kyk en mekaar oordeel en veroordeel nie. Leer ons U genade. Geef ons U hart en U oë vir mekaar. Here, maak ons ook getuies van hierdie genade, hierdie grootheid wat in Christus vir ons beskikbaar is. Dankie dat ons vir 'n wêreld kan bid wat U nie ken nie. Ja, Here, soms is dit vriende, soms is dit familie, dalk sommer net ons bure. Mag ons met vrymoedigheid getuig. Ons plaas ook, Here, ons nood, ons seer, ons vrees, ons kommer voor U en ons bid dat U vir ons daarin sal vrede gee, uitkoms, genesing, hoop. Here, ons bid vir 'n wêreld wat op sy kop is. Ons bid vir verkiesings wat in ons eie land voorlê. Ons bid, Here, vir oorloë in die wêreld wat chaos bring, ook vir ons. Bring U vrede in Jesus Christus se naam. Amen.